Maar stel voor morgen met een reeks wat ik met jullie wil praten. Mission Impossible. Nou, wie het al die film gezien? Mission Impossible. Oké, nou, die wat die film ken nie, kijk maar als jullie klaar van hulle hoor. Maar het gaat bij jullie die geheime agent, wat nou al die sendings doen wat nou onmoontlik is. En dan kan jy dit nou weg met alle ander James Bond gadgets en al sulke tipe van goed. Maar weet julle wat? Ons as Christene is ook op 'n missie. Maar baie van ons is veronderstel, en ek het dit so sê, ons is veronderstel op 'n missie te wees, maar ons doen nie die missie wat God vir ons gegee het. En dit wat ons nou in hierdie reeks met 'n bietjie met julle gaan praat. En ek wil vandag 'n uiters belangrike vraag vir jou vra. En jy moet baie eerlik en krities na jouself kyk voordat jy besef, is jy vanmôre tevrede met jou lewe soos wat dit is? Is jy tevrede? Wie van julle, laat ek nou maar so vaar, want ek kan nie die kwestie nie, wie van julle is tevrede? Steek op jou. Jy, jy net nou net my gesel, ek wil hy vriend gesê. Maar nou wil ek 'n ander vraag oor met jou praat. Natuurlik, nou seker alias in jou lewe speel 'n rol dat jy nie vandag absoluut tevrede is. En nou, is my broer wat sê, hy is tevrede, so. Maar jy weet, daar is sekere dinge wat ons aanpak in die lewe, wat maak dat ons seker uitkomste het. Maar nou wil ek 'n ander vraag vir jou vra. Jy is nie happy met jou lewe nie. Maar is God tevrede met jou lewe soos wat dit is? Is jy seker jy is daar waar God wil hê jy moet wees? Ek sien party van julle skud julle kop. Maar die vraag wat ek nou vanoggend vir jou vra is, hoekom is jy hier waar jy nou is? In jou lewe. Ek weet jy is in die kerk, maar hoekom is jy op hierdie stadium in jou lewe waar jy is? Vind die rigting bepaal. Natuurlik, baie keer in ons lewens is ons waar ons is as gevolg van besluite wat ons geneem het. Groot of klein, dit bepaal 'n koers in ons lewens. Maar ook sekere dinge in ons gedagtes wat maak dat ek sekere dinge doen. Bepaal dat ek volgende is in my lewe. Waar ek is. En natuurlik waar dit is. En mense wat hulle invloed in jou lewe het. Maar kom ek sê vir jou. Laat ek nou sê. 98% van hierdie gehoorig om mooi so, is nie tevrede, waar hy is nie. Maar 98% is ook seker, dat hulle weet, dat God is ook nie tevrede, waar hy is. Is ek reg? Maar nou, as jy nie tevrede is, dan gaan niks in jou lewe tevrede wees. Jy gaan ongelukkig wees oor jouself, jy gaan ongelukkig wees oor jou kerk, jy gaan ongelukkig wees oor jou huwelik, jy gaan ongelukkig wees in die alledaagse dinge wat jy doen. En die vraag wat ek wil vra is, baie keer koppel ons rigting in hierdie lewe aan dit wat ek bereik, fisies en besit. Maar die vraag wat ek nou vanmôre vir jou wil vra is, as jy nou al die geld in die wêreld het en jy het nou al die titels wat jy kan kry en ek sê baie baie, ek het nog ons so al verspil op my gesin ek hy, weet jy wie van julle lees die Koran nie, maar jy gee het om aan die wat nou verder studeer, ook belas, maar net so, weet jy hoekom nie, my nie niks. Maar as jy nou al hierdie ding het, jy het nou die top posisie bereik van geleerdheid, jy het nou die top posisie bereik van besittings en geld in die goed. Wil ek vanmôre vir jou nou vraag van, wat dan? Gaan jy dan gelukkig wees? Of dink jy gaan gelukkig wees?
Dink jy jy het alles behaal? Wat jy sien die ding is, wat ek vanmorgen met jou wil praat, en ek wil dit flinkskerk jy ding na jou doen. En dis in die inleiding van die lees wat ek vanmorgen met jou gesels. En dit is, dat jy is die mission op hierdie, waar jy is, is nie net om die fysische wat jy nou dink, op die werk en die geld en die maar is om in die missie van God te wees. Is om in Godse plan te wees. Is om op pad te wees, waarom God jou wil hee. Want dis ook al mense so gauw ongelukkig al. Dis ook al mense so gauw uitgebrand al. Dis ook al mense so in een toestand in die wereld is. Is omdat jy bezig met jou eie mission. Jy is bezig met jou eie story. Want as God is story, en dis Godse story, waarom ek moet inval en inpas. En dis ook om dat twee soorte koninkryke wat in hierdie op hierdie stadium in jou lewe moet functioneer en functioneer. En dit is die fysische koninkryk waar ons soveel tyd in aandag aan gee en ons noem het hierdie wereld. En dit is daar die wereld van God waar ons eindelijk ons visie moet uitleef. Waar ons eindelijk ingeskakel moet word. En daarom sê Paulus en hy sê, moet nie gelijk volg om God jou denken aan hierdie wereld nie, want hierdie wereld en ons hart op onszelf besimpel om net hierdie vijand gelukkig te hou en ons stik dat hierdie geluk in my geest gedeponeer kan word. Maar kom ek sê vir jou, die geluk wat jy deponeer vanuit die vijand my, is gebos. En dis ook om jou lewe gebos en gebos is. Geen ander ding nie. Daar sit soveel mense daaglik by my en by lade en dan sê hulle, ek weet nie meer wat ek kan doen nie, ek weet nie hoekom nie, maar kom maar ek wil verder sê, jy kan soveel met Godse saak bezig wees, maar nie met God nie. Daar is soveel pastoor wat oor uitbring, en wat langs die pad sê, is omdat hulle so bezig is met die kerk, maar hulle is nie bezig met God nie. En die ding is, ons moet by God uitkom, ons met Godse saak begin doen. En ek wil vanmorgen vir jou lees, en dis ook op God sê, jy moet daar begin inval by my plan. Ek wil dit vir jou lees vir jou, en dis ons tekstvers, Psalm 33 vers 8 tot 11. Wat ek hoor sê, dit is Godse agenda. Dit is wat God in gedagte het vir my en vir jou. As jy so toe blaai, dis Psalms is in die middag van die Bybel, hoor. Net na Moses. So as jy Moses het, het jy Psalms. Ek nie verkeerde Bybels. Hoor wat sê, en dis iets wat die kerk verdoor het, in vers 8 sê hy, die hele aarde, en hy sluit allemaal in, nie in die kerk nie, maar weet julle wat is tragies, die kerk het al dit verdoor, hy sê die hele aarde moet, nie wanneer nie, nie somtijds nie, nie wanneer ek lus het nie, hy sê die hele aarde moet die Heere vrees. Dis plan om my heen. Dis op een plek waar ek in my leven moet kom, ongeacht hoe ek voel, ongeacht hoe belangrijk ek is, ek moet die Heere vrees. En dis ek beteken nie, ek moet bang wees vir my. Dit beteken dat ek in een spek, in een verhouding moet opstaan, en in eerbied teen hom handel, van wanneer hy praat, ek sal luister, wanneer hy beveel, ek sal doen. Maar weet julle, ons is so slap in ons houding in vandagse kerk. Ons doen nie eens meer wat die Bybel vir ons sê nie, ons doen nie eens meer wat die kerk en dit wat God vir ons sê nie. Die gesinde, jy so aan preek in en preek uit. Jy lees jou Bybel, maar jy neem nie in nie, want God het gesê, jy moet my vrees, en ons moet begin weer vrees oor in ons harte. Dit is net so een voetnoot daar, hoor. As hy, jylle aard op in die Heere vrees, al die bewoners van die wereld. Wow! So dit sê nie die kerk, maar al die bewoners moet God vrees. Maar as ons as kerk nie is meer God vrees, hoe sal jylle aard op God vrees? Want weet jylle waar sal jylle leer om God te vrees en respect heen? Nie na buiten nie, by jou! En moet vir hom ontzag heen. Wat hoor
Johannes 6 vers 9, want hy het gepraat en dit was so. Daar's nie maar hoekom by nie. Daar's nie maar soos wat my kinders sê, jou pappa, jy nou so gesê, maar ek wil nie. As God gepraat het en God het gesê, is dit klaar. Dit is sy woord en hy verander nie aan sy woord nie. Hy verander nie aan sy plan nie. Hy het beveel en dit was daar. Die vraag is hoekom? Hoekom het hy beveel? Hoekom het hy gesê ons moet hom vrees? Wou kom vers 10. Die Here verydel die planne van die nasies. Moenie gelykvormig word aan hierdie wêreld nie. Want die planne van die goddelose is verydel nie. Kan jy verstaan hoekom die wêreld in mekaar is? Kan jy verstaan omdat jy ingeskakel is by wêreld in mekaar is? Want God het die planne van die wêreld vir hom. Die Heer verydel die planne van die nasies. Hy laat hulle besluit om niks uit te loop nie. Wie van julle voel asof jy in 'n weer vasgehardloop het? Het julle al, ek het al so ek het gesê goed om dit ek al gesê het. Daar het jy by die hand was. Ons as Christene doen dit ook. Ons hardloop heeltyd in die muur vas. Hoekom? Want ons dink ons wil ons vir God die planne van die wêreld implementeer en die planne van God. Dit gaan nie werk nie, mense. Dit is om 'n negatief en 'n positief by mekaar te sit, jy kan nie. Dit stoot van mekaar af weg. Hy laat hulle besluit om niks uit te doen. Maar, die planne van die Here staan altyd vas. Hoekom? Want God beplan nie soos wat hy aangaan soos ons sê. Jy weet, ons wil 'n quick fix gou hier, ons wil 'n quick fix daar hê, en as dit nie uitwerk, dan verander ons ons plan, of ons sê gou dit, jy weet, ons is aanpasbaar. Weet jy, mense, ons moet aanpasbaar wees. Nee, dis hoe ons moet maak. Go with the flow. Chill it! Dis wat jy ons mense moet sê. Chill it, boo! Maar die Here se planne is vas. En omdat sy planne vas is, het hy alreeds 'n toekoms vir ons. Het hy alreeds 'n uitgewerkte plan vir jou lewe. Het hy alreeds oor jou plan gedoen. En ek en jy moet by dit inpas. En wanneer ons by dit inpas, sal ons lewe 'n plek vind. Sy planne sê is van geslag tot geslag. So dis nie net van hierdie groepie en nou vir nou hier op net. Dit staan van geslag tot geslag tot geslag tot geslag tot die dag wanneer die Here God is besig om 'n pad met die wêreld te loop. Al het jy dalk gedink alles is nie mekaar. Alles val uit mekaar uit. Suid-Afrika lyk nie soos wat hy 20 jaar terug gelyk het nie. Maar God is nog steeds besig met 'n plan, want dit is deel in sy plan. Maar onthou, net sulke planne moet verander. Maar God se plan bly staan. God se plan is groter as enige plan wat die menslike denke of die wêreld vir jou kan uitwerk. En of jy nou wil val of nie, en of jy nou heiden is of nie, jy val in by God se plan. Maar as jy nie jouself uitverkoop aan God se plan, hoor my vanmôre, hier gaan ek 'n baie groot waarheid vanmôre vir jou sê. As jy nie jouself uitverkoop aan God se plan nie, kan jy maar op jou maag skryf om God se seën in jou lewe te ervaar. Moet ek dit weer vir jou sê, want dit is 'n bietjie insig. As jy nie dit doen wat God vir jou sê om te doen in sy woord en in jou hart nie, as jy nie inval en gehoorsaam wees en 'n vrees van God nie, kan jy maar op jou kop staan en enige iets doen. Jy sal nie die volle seën van God ontvang nie. Ja, daar is algemene seën wat God uitsorg. Dit is hoekom hy sê, hy laat die reën val op jou geregverdiges en onregverdiges.
Maar die spesifieke seën wat hy vir jou instoor het, wat hy in die hemel is, wat hy wil deponeer in jou om in hierdie wêreld uit te leef. Alle goeie gawes wat in die hemel is in Efesiërs, het in jou kan deponeer in Jesus Christus. Sal in volmaaktheid plaasvind en vorentoe kom en deel word van jou lewe as jy in God se plan beweeg. Maar buiten dit, gaan jy dit nie kry. Buiten dit, gaan jy so frustreer wees. Buiten dit, gaan jy so teen mekaar wees, so verkleer mannetjie op 'n smaakie bos. Die vraag is, waar was ek? Waar was ek in God se plan? Waar was hierdie gemeente in God se plan? En dit is my liewe vriendin. Om so te wees dat jy beskikbaar is vir God se missie. God se opdrag aan jou en my is: gaan uit. As jy vanmôre kwaad word, as jy jouself beskou as 'n Christen, God het vermoeg. God sê vir waar vir jou, daar waar jy beweeg, daar waar jy is, leef en wees God se werk. Leef en beweeg in God se natuur. Leef en beweeg in God se krag. Leef en beweeg in sy liefde. Leef en beweeg in sy genade. En so kan ek aan. Ek wil afsluit vanmôre met hierdie quote van Dwayne Houston. Hy is die hoofpastoor van Hillsong. Nou, ek volg hom op Twitter. So en hy het nou 'n tweet oor die naweek. Hy sê dit volgende. En weet julle wat, reg oor die wêreld is God besig om te plan oor waar wat ek beweeg jy. Wat 'n plan. En dit was toevallig. Na my plek het gewerk. En toe het hy die ding. En hy sê, hulle paar keer hier goed in hulle kerk. Hy sê, en is ongelukkig nou in hemelse tale, so David nou sê, most of us have two lives. The life we live and the unlived life within us. Close the gap, sê hy. And live the life God has for you. Het jy sien, ons is so besig met hierdie lewe waar ons leef. En ons kan nie verstaan nie, dis ek op Paulus sê, ons lewe moet so wees, ons moet nie soos 'n bokser wees wat in die lug rondslaan nie. Nou, wie van julle die kyk, die bokser ver Vrydag gekyk? Nou, ek verstaan nie, ons het my lekker appels omgeswaai. En toe daai rugby speler tog op die hout gewen. Maar hy sê, ons moet nie so 'n bokser wees wat in die lug ontslaan nie. Ons is doelgerig. Ons weet waarna toe ons mik. Ons weet waarna toe ons op pad is. Maar weet julle wat is dit? Wat is die woord vir sonde? Die woord van sonde is aletheia. Nou, hulle kollege het ons nogal daai woord baie gebruik om slim te lyk, slim te klink. Maar aletheia beteken net die eenvoudige ding. Dit is om soos het jy al daai oudtydse flieks gesien, dan staan hulle met daai bord met die hoë sirkel in. Dan staan hulle met 'n pyl en boog. En dan span hulle om en skiet daai pyl. Hy sê aletheia, die Griekse woord beteken dit, is om baie rooi kol. By toe kampus. So eintlik, as ons besig is om ons doel in ons lewens te mis, is ons eintlik besig met die grootste sondes in ons lewens. Ons dink al dat hierdie sondes wat ons sien van, jy weet, jy mag nie vloek nie, jy mag nie vlieg nie, jy mag nie skinde nie, jy moet asseblief nie skinde nie, hoor. En jy mag nie al die goed nie. Jesus was so groot. Dit is so. Die grootste sonde wat ons eintlik doen
is om God se wil as jy moet wees. Het jy al soeie dag? Meneer en leiding by die evang, vanmorgen, jy sê is onder, waarom jy is jy vir die oorlesing? Jy heb baie dankie, ons vanmorgen kan lees. Ons vanmorgen, wat is God se plan? Ek op 'n missie, wat dalk onmoontlik lyk, maar wat moontlik is vir God. Ek wil vanmorgen vir elkeen bid, dat ons in die plan van God sal ingaan en sal beweeg. Dat wat mense vanmorgen is, ons sit en ongelukkig is, Here, is jy so dat ons daar besig is met ons eie goedjies. Maar God ons wil en jy nie doel wil inbring, so dat ons die doel van God kan laat slaan. So ons geluk nie sal wees in aardse dinge nie, nie dat ons geluk sal wees in tydelike dinge nie, maar dat ons geluk sal wees gesetel in God. Ek bid vir elkeen, dat is jy sal.